Ek het gister gesê daar's 'n klomp oorsake hoekom hierdie lewe so in negativiteit vasgevang is hoofsaaklik. Hoekom die wêreld so in 'n chaos is. En ek het gesê ek wil wel op een aspek klem lê, en dis naamlik onvoorwaardelike liefde. En ek glo omdat die lyne so vaag is vir die mens om wat onvoorwaardelike liefde regtig is, en omdat dit so maklik gepraat word, maar daar's geen rolmodelle daarvan nie, wat regtig onvoorwaardelike liefde is. En ek dink een van die grootste aspekte wat die mens verwar is, die feit dat daar so maklik gepraat word van ons het 'n onvoorwaardelike God, maar net in die volgende asem sê dit, ja, maar hy is die een wat die negatiewe toelaat. Hy is die een wat dit met 'n doel oor jou lewe bring. So dit verwar die mense oor onvoorwaardelike liefde. En ek wil vandag vir julle sê, ek glo God is net onvoorwaardelike liefde. Ons sal môre verder daarna kyk.